Goeienaand, baie welkom vir julle almal. Lekker om julle almal te sien. Ek hoop jy het 'n goeie week gehad vir almal online. Baie welkom ook vir julle. Laat weet vir ons op die comments waar as julle van deel. Dit is altyd vir ons lekker om te hoor van waar of julle inskakel. Ek gaan ons bid. Ons gaan aan met ons reeks op die bergrede. So kom ons bid en dan gaan ons die woord van die Here ook bestudeer. Vader, dankie vir u goedheid, dankie vir u liefde, dankie vir u woord. Dankie dat ons in die naam van Jesus by mekaar kan kom, dat ons u kan aanbid en tot u kan nader. En dankie dat u beloof dat wanneer ons tot u nader, dan nader u tot ons. As ons u soek met ons hele hart, sal ons u vind. En ek wil kom vra, Here, soos wat ons u woord bestudeer, mag u vir ons wys wat dit is wat u wil hê ons moet doen, wat is dit wat u wil hê ons moet verander, wat is dit wat u wil hê ons moet anderste oordink. En geef ons die guts om te doen, dit wat u vir ons vra, ook om te doen. Ek bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. So ons is in week 3 van ons reeks bergrede en ons kyk na die bergrede, Matteus 5, 6 en 7 van Jesus, wat hy klomp dinge eintlik gesê het, hy het op 'n berg gewees en hy het daar gepreek en 'n klomp dinge eintlik gesê, maar die ondertoon van dit of die subline van dit is beginsels vir Christene. Hierdie is dinge wat Jesus sê, dis hoe Christene leef, dis wat Christene doen, dis wat volgelinge van Jesus doen, dit is algemene beginsels vir wanneer jy in die koninkryk van God is, dit is hoe jy jou lewe lyk en waarin jy jou lewe kan meet. En Jesus begin in Matteus 5, dan begin hy, en hy begin aanvanklik, en ons het nie daar begin nie, maar hy begin met die saligspreuke. En die Griekse woord is daar makarios, om geseënd te wees, amper dat mense is amper jaloers oor hoe goed dit met jou gaan, jy is geseënd en jy is gelukkig, en het is amper asof hy hierdie teenstrydighede gee, hy sê, geseënd is jy as jy hartseer is, want jy sal vertroos word, en hy doen al hier, ons het 2 jaar terug, 'n hele reeks net oor dit gedoen, jy kan gaan kyk op ons website, en dan gaan hy aan, en dan sê hy, luister, julle is sout vir die aarde, en lig vir die wêreld, julle moet 'n verskil maak in hierdie wêreld. En dan gaan hy aan en sê, hy het gekom om nie die wet weg te vat, iets van dit nie, maar om dit in vervulling te bring, om juist dit te doen, en dan maak hy hierdie stelling in vers 20, dan sê hy, as julle geregtigheid nie meer is as die fariseërs nie, is daar geen manier dat julle in die koninkryk kan gaan. En ek dink die mense wat gehoor het soos, okay, maar dan is daar geen kans vir ons nie. Ek bedoel, hierdie ouens is die professionele ouens, hulle doen dit, hulle is soos die beste wat daar kan wees om die wet na te kom, en as Jesus sê, ons getrouheid moet weer as hulle sin, dan het ons 'n probleem nie, en dan gaan hy in hierdie 6 stellings wat hy maak, wat hy sê, julle het gehoor dat daar gesê is, of julle het verstaan, dit is wat bedoel word, maar ek sê vir julle, hierdie is eintlik wat God bedoel het, hierdie was nog altyd sy bedoeling, en elke keer, dan lig hy half die standaard, in hierdie 6 stellings, en ons het al na die eerste 4 gekyk, wat hy gesê het dinge oor woede, en hoe ons dit moet hanteer, wat hy gepraat het oor begeertes, wat hy gepraat het oor egskeiding, wat hy gepraat het oor beloftes, en om 'n eed af te lê, en vanaand gaan ons na die laaste 2 kyk, wat hy praat oor om vergelding, en wanneer mense kwaadwillig teen jou kom. So kom ek vra jou die vraag, is jy al ooit seer gemaak deur mense? Is jou naam al ooit deur die modder gesleep, en jy publiek beledig? Is mense al ooit goed van jou gevat, en dan nog meer goed geëis? Sit jy nog met sekere gevoelens oor daai persoon, en as ek dit noem, dan kom daar sekere name by jou op, en jy het al hoeveel keer daai gesprek, en dien jy raakloop in jou kop afgespeel, van wat jy gaan sê, en hoe jy dit gaan sê? Wel, in die laaste 2 stellings, dan hanteer Jesus presies dit, en soos in al die ander stellings, lig hy die standaard van dit. En soos in al die ander stellings sê hy, maar hier is eintlik hoe dit moet lyk, as jy 'n volgeling van Jesus is, met hierdie dinge wat gebeur. En ons gaan in dit induik, in Matteus 5 vanaf vers 38. Hier is wat Jesus sê, hy sê, julle het gehoor, julle het verstaan, julle het begryp, dat daar gesê is, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. En hy haal hier Levitikus 24 aan, waar God sekere wette gee vir die nasie van Israel. En God is besig om 'n nasie te bou, hy is besig om sekere wette neer te lê vir hierdie land. En wat hy wil vasmaak is om te sê, luister, wanneer daar juridies gestraf word, dan maak seker dat die straf pas by die oortreding. As daar 'n oog gevat is, moet jy seker maak die straf is 'n oog. Want wat op hierdie stadium gebeur het, is dit het geeskaleer en ouens het gedoen wat hulle wil. Iemand se hand word afgekap, maar dan kap hulle die ouens se kop af. En verstaan, dit net nie soos by mekaar gepas nie. En hy soos, luister, ons is besig om iets neer te lê. Dit gaan nie oor persoonlike wraak nie. Dit gaan oor binne in 'n geregstelsel. Nou as jy enigstens met 'n broer groot geword het, dan verstaan jy hierdie ding van dinge kan vinnig eskaleer as dit gaan oor, okay, jy het dit gedoen, dan kry ek jou terug. Verstaan? Jy het geslaan, nou slaan jy hom terug. Nee, maar ek het jou nie so hard slaan nie, so ek moet jou weer slaan en ek bedoel hierdie ding eskaleer net in 'n hele ding in en dan niemand wen op die ouend
dit nie. En dis wat besig is om hier te gebeur in 'n nasie, nie net eers tussen broers nie. En hy sê soos, luister, ons moet seker maak dat ons hierdie goeders regmaak, ons moet hierdie dinge regstel. En dan sê Jesus, so julle het dit gehoor, maar ek sê vir julle, julle moet julle nie teen 'n kwaadwillige mens verset nie. As iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander wang na hom toe. Nou baie keer as ons mans hierdie baie bekende vers lees, dan is daar amper iets by ons soos, maar dit voel bietjie passief. Ons hou nie van hierdie vers nie. En baie mense het so half amper 'n passiewe teologie gebou rondom hierdie, en dan begin ons hierdie, maar wat van speletjie speel? Maar wat van as iemand in my huis inbreek, en 'n bedreiging is en my goed wil vat, moet ek dan net die ander wang draai en hom help om al die goeders uit my huis te dra? Is dit wat Jesus hier bedoel het? Of wat van as my vrou of my kinders in gevaar is, moet ek maar net terugstaan en soos, Jesus het sê, ek kan julle nie help nie, sorry. Is dit wat Jesus hier bedoel het? Nee, glad nie. Hierdie het niks te doen met openbare geweld wat teen jou kom nie, hierdie te doen met openbare belediging wat na jou toe kan kom. Inteendeel in Lukas 22 wat Jesus sy disippels uitstuur en sê vir vat 'n swaard saam, julle gaan dit nodig hê vir die trip. Maar hierdie te doen met belediging. In hierdie konteks, een van die slegste openbare beledigings wat jy vir iemand kan gee, is deur vir hulle backhand te gee op die regterwang. In ons konteks sou ons eers skryf, as iemand op sosiale media of een of ander oop brief na die koerant toe skryf en jou in die openbaar sleg maak, draai die ander wang. Dis wat Jesus hier sê. Dit is die konteks wat hy eintlik hier gee. En dis binne in hierdie wat hy sê, luister, ek wil hê dat julle moet drasties anderste optree. Ek wil hê hoe julle dink moet anders te lyk. Nou, hier's wat jy moet besef. Jesus sê nie wees die vloermaatjie en laat almal net oor jou loop nie. Nee, kyk mooi dat hy sê dat jy het seker beheer oor hoe jy kies om te reageer. As hierdie ou jou slaan en jy lê, is dat jy opstaan en jy draai jou ander wang na hom toe. En jy sê eintlik vir hom, hier is waar ek die grense trek. En ek dink in enige gesonde verhouding, en ek dink, dis wat die Bybel ook sê, is dat jy gesonde grense trek vir gesonde verhoudings. En gesonde grense is om te sê, hier is waar ek eindig en hier is waar jy begin. Hier is wat ek is en hier is wie ek is en waar jy invloed kan hê, en dit is aan die buitekant. Goeie grense maak dat daar goeie buurmanskap kan wees. As jy al enigstens in 'n bierfight was oor 'n grens, om te weet, as jou boom eintlik in my erf, ja, maar jou takke hang oor aan my en op mors in my swem, maar dis hoekom ek hulle afsny, daai hele konsep. Grense is daar met hekke om te sê, okay, ek maak die hek oop vir goeie goed om in te kom en ek maak die hek toe sodat slegte goed nie kan inkom. Baie keer wanneer daar nie gesonde grense is en daar mishandeling gebeur, dan bou mense mure op en dit hou die goeie en die goeie mense uit en dit hou die slegte dinge uit. En dis nie wat hier gebeur nie. Jesus sê, luister, ek wil net hê jy moet anderste, jy moet beheer hê hoe jy hier gaan reageer. En dan maak hy 4 stellings, wat algemeen al was, om eintlik te sê, luister, hier is hoe ek wil hê, jy moet drasties anders te dink, en drasties anders te doen. Hier is die hart van die evangelie, hoe jy moet optree. So hy sê, as iemand jou hof toe vat, om jou onderklere te eis, gee hom ook jou boklere. So hier is, in ons konteks verstaan ons nie lekker hierdie, maar hy sê, luister, hier is ouens en hulle gaan en hulle wil goed vir jou vat. En dis nie, hulle vat dit net omdat, jy laat net toe dat hulle jou vat, omdat jy nie opstaan vir jouself nie. Hy sê, nee, wanneer hulle sekere goeders uit, geef hulle meer as wat hulle dink hulle nodig het. Jy het 'n keuse om hier iets te gee. En in die wet was daar in Exodus en in Deuteronomium gesê, luister, wanneer jy jou boekleed gee, as 'n waarborg dat jy iets sal doen. So jy maak 'n belofte en sê, maar hier is my boekleed, vat dit, ek beloof ek sal dit doen. Dan was die wet dat jy moet teen die aand, moet jy sy boekleed teruggee. En eintlik wat Jesus sê, luister, al vat hierdie ou wat nie aan hom behoort nie, kan jy nog steeds kies om te gee, selfs dit wat wettig aan jou behoort en wat hy nie mag vat nie. Jy moet meer vat en verder vat. En iets in ons kop is soos, maar dis nie fair nie. Hy vat wat hy nie kan kry nie, en dan betaal hy nie eens daarvoor nie. En Jesus sê, presies. En Jesus sê, wil jy fair hê? So kom ons praat oor wat is fair in jou lewe. Wil jy hê wat jy verdien, of wil jy hê die genade wat ek vir jou gegee het? Want as ons kan praat oor wat jy verdien, wat jy en ek verdien is nie redding nie. Wat ek en jy verdien is nie om vergewe te word vir ons sondes nie. Wat ek en jy verdien is om nie deel te wees van hierdie koninkryk nie. Ons verdien dit om 'n ewig geskei te wees van die Here. Maar God is ryk in barmhartigheid en hy het ons innig lief en uit genade word ons gered. En hy sê, luister, wat ek wil hê, is dat jy reageer vanuit die koninkryk waaraan jy behoort, en dat jy meer gefokus sal wees om iets van die genade en die koninkryk tentoon te stel, as oor dit wat jou toekom.
Ek wil hê jy moet anders te dink. En hierdie is 'n drastiese, ander etiese manier van dink. Dis nie die dink van wat is fair nie. Dis om te dink dat wat kan ek doen om die genade van God tentoon te stel en hoe ek reageer in 'n situasie. Ons is nie verdien mense in hierdie koninkryk nie. Ons is genade mense. En wat ons sê en wat ons doen, kan of wees dat dit is wat iemand verdien, of dit kan tentoonstel, dit is wat genade is wat God gee. Gaan Jesus aan, hy sê as iemand jou dwing om sy goed 1 kilometer ver te dra, dra dit vir hom 2 kilometer. In hierdie konteks, 'n Romeinse soldaat kon enige iemand forceer om sy goed 1 kilometer of 'n Romeinse myl ver te dra. Sonder vra. Dis ook hoekom wat gebeur het toe Jesus sy kruis gedra het op pad Golgotha en hy nie meer kon nie. Die Romeinse soldaat verander gesê, "Dra jy nou die kruis." Hy kon hom forceer en Jesus sê, "Luister, dra dit 2. Gaan uit jou pad uit, wanneer iemand jou dwing om iets ongemaklik te doen, doen meer as wat verwag word, doen meer as wat verdien word, doen meer as wat hy kan sê, hy's geregtig op dit. Weer eens, omdat jy van 'n ander koninkryk is, dan sê hy, gee aan hom wat iets van jou vra, en moet wat van jou wil hê, nie afwys nie. En dan is daar in ons gedagte, maar wat as hy het gebruik vir drankgeld, of vir drugs? Wat as hy nie lui is en nie wil werk nie? En weer eens, Jesus kan vir jou vra, het jy alles wat ek vir jou gegee het gebruik vir die doel waarvoor ek dit bestem het? Wat hy net sê is, weer eens, dis weer waar daai grens inkom. Jy moet jou kop gebruik oor wanneer om te gee en hoeveel om te gee en wat om nie te gee nie. Jesus sê nie, en het gee net altyd en wees onwys oor dit, dis nie wat hy sê nie. Maar Jesus wil dit duidelik maak, om te sê, luister, wat ek wil hê, hoe jy jou lewe leef, as 'n volgeling van my, moet drasties anders te lyk, moet drasties vanuit 'n ander wêreld beskouing wees as die res van hierdie wêreld. En dat jy 'n groter fokus moet hê, om die genade van God en die koninkryk van genade en die evangelie bekend te maak in wat jy sê en wat jy doen en hoe jy reageer, meer as wat jy bekommerd is oor wat jy aan jou behoort en jou besittings, of wat jou reputasie daar buite is. Ek wil hê jy moet meer gefokus wees om God te verteenwoordig en hoe jy reageer, selfs wanneer dinge na jou kant toe kom wat nie regverdig is nie. En dat jy by verre meer sal dink in wat genade is as wat iemand verdien. Nou, almal van ons skiet tekort in dit. Ek wil niemand van ons voldoen aan dit nie, maar kan jy dink as jy jou lewe regtig kan leef? En dat jy glad nie worry oor mense van jou dink nie. En jy worry, of nie worry, maar jy is net besorg oor wat God van jou dink. En jy is net oortuig, dis wat hy sê. En wanneer mense dinge oor jou sê, is jy net so half, ek kan nie eintlik te veel worry oor dit. Ek is net besorg om die koninkryk en die genade van God bekend te maak. Dat jy nie vasgevang is deur jou besittings en jou reputasie nie. En dat dit nie bepaal hoe jy besluite neem en wat se tipe besluite jy neem nie. Dat jy weet, jy behoort aan God en jou goed behoort aan God en wat ook al na jou kant toe kom, God is in beheer en dat jy alles tentoon wil stel, die genade wat hy eerste aan jou bewys het. Kan jy dink, as jy jou lewe so leef? Kan jy dink hoe los jy kan wees van hierdie wêreld? En dan gaan Jesus aan, hy sê, julle het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief hê en jou vyand moet jy haat. Nêrens in die Ou Testament staan dit nie. In Levitikus 19 staan dan, jy moet jou naaste lief hê. Maar wat gebeur het weer eens in hierdie konteks? Hulle gesê, okay, kom ons definieer wie is ons naaste. Dis hoekom hulle ook vir Jesus gevra het, sê vir ons wie is ons naaste en wat het die hele gelykenis van die barmhartige Samaritaan vertel. Hulle wou 'n definisie hê van naaste en wat die definisie waarop hulle besluit het, is dis die mense soos ons en wat glo soos ons, ander Jode. En so ons het hulle lief en die ander kant van dit beteken ons hoef nie die ander ouens lief te hê nie. As ons net hierdie ouens lief het, is fine, en in die proses het hulle ander ouens eintlik gehad. En Jesus sê, julle het gehoor, julle het verstaan dat dit is wat bedoel is, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê, en julle moet bid vir die wat julle vervolg. Jesus gee opdrag hier, en luister net baie mooi, Jesus gee nie opdrag om iets te voel nie, Jesus gee opdrag om iets te doen. Hy sê, jy moet jou vyande lief hê, en julle moet bid vir die wat julle volg, nie bid oor die wat jou vervolg. Ons kan dit doen. Ja, Here, ek bid vir my baas en ek bid dat U net sy hart sal verander, dat hy sal weet dat ek is eintlik 'n goeie werknemer en ek verdien eintlik daai bonus en dat die omstandighede sal verander. Eintlik bid jy net vir jouself en jy wil net hê jou baas moet dit vir jou makliker maak. Nee, hy sê bid vir die wat jou vervolg. Dis om hulle en hulle behoeftes voor die Here te kom lê en te sê, Here, ek bid U guns en U seën oor hulle. Ek bid vir hulle redding en ek bid vir verandering in hulle lewe. Dis drasties anderste.
Paulus skryf dit so, hy sê, seën julle vervolgers, ja seën hulle, en hierdie is in Romeine 12, waar hy praat oor, hierdie is die merke van hoe Christene lewend lyk. Hy sê, seën julle vervolgers. Ja, seën hulle, moet hulle nie vervloek nie. En dan hierdie vers, wees bly saam met die wat bly is, en treur saam met die wat treur. En baie keer skei ons hierdie twee verse van mekaar. Maar is in dieselfde konteks. Wat is Paulus hier bedoel? Wees bly saam met die van jou vervolgers wat bly is, en treur saam met die van jou vervolgers wat treur. Ons draai dit gewoonlik om, ons treur wanneer hulle bly is, en ons is bly wanneer hulle sleg kry. Hy sê, nee, ek wil jy moet anders dink oor hierdie. Wees, wanneer jy regtig vir hulle bid, wanneer jy regtig vir hulle wil seën wees, dan is jy bly wanneer hulle lewe vorentoe gaan. En jy treur wanneer hulle lewe uitmekaar uitval en dinge na hulle kant toe kom, want jy bid vir hulle en jy begin hulle sien as iemand wat na die beeld van God gemaak is, wat inherente waarde het, iemand vir wie God lief is, iemand vir wie Jesus aan die kruis gesterf het, iemand vir wie Jesus se bloed gevloei het, iemand met waarde. En vers 17 sê hy, moenie kwaad met kwaad vergeld nie, wees goedgesind teenoor alle mense, insluitend jou vervolgers. As dit moontlik is, weer eens, dis waar hierdie grense inkom, want dit is nie altyd moontlik nie, maar as dit moontlik is, sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Doen wat jy kan doen, wat drasties anders is wat die wêreld doen, sodat jy die vrede kan werk, alles in jou vermoë, tot waar dit moontlik is. Moenie self wraak neem nie, geliefdes, maar laat dit oor aan die oordeel van God. En dan haal Paulus aan 'n gedeelte, 'n vers uit Deuteronomium 32 en 2 verse in Spreuke 25. Dan sê hy, daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld, sê die Here. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet, en as hy dors is, gee hom iets om te drink. Want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Dis drasties anderste as wat die norm is. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Precies wat Jesus sê. Ek sê vir julle, jy moet jou vyande lief hê, en jy moet bid vir jou. So kom ons vra die vraag. Wie is jou vyande? Party van julle kan dadelik aan 'n naam dink. Jy sien daai persoon reg voor jou. Ja. Die Bybel sê, Jesus sê, jy moet vir hulle lief wees. Hoe lyk liefde vir mense? Gaan lees 1 Korintiërs 13, wat uitdrukking sê van die liefde. Die liefde is geduldig. Die liefde hou nie boek van die kwaad nie. Die liefde respekteer. Hy sê, dis wat jy moet doen teenoor hierdie mense. Ja, Pieter, maar weet jy wat hulle gedoen? Ek doen nie, maar God weet. En hy sê, wees lief vir hulle. Bid vir die wat julle vervolg. Wie is die mense wat julle vervolg? Nou, vervolg in hierdie konteks en vervolg in ons konteks lyk so 'n bietjie anderste. Ja, daar is vandag nog Christene wat doodgemaak word omdat hulle glo en omdat hulle gelowig is. In ons land is dit nie die geval nie, maar dit lyk anderste. Dit lyk bietjie anders hoe ons vervolg word en hoe ons naam sleg gesê word en hoe sekere dinge gebeur. En Jesus sê, hier's wat ek wil hê. In plaas van om te fokus op jou ego en op jou onsekerheid en op jou hele reputasie, wil ek hê jy moet fokus op hulle ewigheid en op hulle siel. Begin bid vir hulle en bid vir hulle ewigheid en bid vir hulle redding. En wees minder besorg oor jou reputasie in hierdie wêreld. Ek wil jy moet drasties anders te leef en jy moet iets tentoonstel van die genade wat ek eerste aan jou bewys het in hoe jy vir hulle bid en hulle lief het. En dan gee jy die rede hoekom hy wil hê jy moet doen. En die rede is nie sodat jy 'n vloermaatjie kan wees sodat mense weer kan loop nie. Nee, hier's wat hy sê, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Nie sodat julle kinders kan word nie. Julle is reeds kinders in Jesus Christus. Nee, sodat julle kan wees, dat julle kan tentoonstel, dat julle kan lyk en wees soos julle Vader. Want hy laat immer sy son opkom oor slegtes en goeies. En hy laat dit reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. Hy wys sy goedheid aan alle mense. Selfs die wat dit dalk nie verdien nie. Hy sê, wanneer jy op hierdie manier leef, dan wys jy iets van die hart van die Vader. Jy stel tentoon dat jy is soos jou Vader. Paulus skryf dit so in Efesiërs 5 sê, omdat julle kinders van God is. Julle is reeds kinders, julle is reeds in Jesus en hy julle lief hê, moet julle sy voorbeeld volg. Omdat julle kind is, leef nou soos hy, reageer nou soos hy, tree op soos hy. J.I. Carson is 'n teoloog en 'n predikant en hy skryf die volgende, hy sê, to be persecuted for righteousness is to align oneself with the prophets. So wanneer jy vervolg word omdat jy geregtige lewe leef en in lyn met die Here se lewe, dan lyk jy soos een van die profete wat vervolg word. Hy sê, but to bless and pray for those who persecute us is to align oneself with the character of God. Dis 'n volgende stap
Dis om anders te lyk binne in hierdie. Dan sê Jesus, as julle net lief het, die liefhet wat julle lief het, wat 'n loon kan julle dan verwag? Maak die tollenaars nie ook maar net so nie? Maak hierdie ouens wat julle uitgestoot het in julle konteks, omdat hulle nie volgens die standaarde leef nie, maak hulle nie ook dieselfde nie? En as julle net julle broers groet, wat doen julle meer as ander? Maak die heidene, die mense wat geen deel het aan God se koninkryk, die mense wat op pad is na 'n ewigheid sonder God toe, maak die heidene nie ook maar net so nie? As jy hierdie manier leef, maak die druglords leef so, terroriste leef so, as jy cool is met hulle, is hulle cool met jou, hoe lyk jou lewe drasties anders as die terrorist dan? Hy sê, hulle doen dit. Ek wil hê jy moet drasties anders te leef. Ek wil hê jy moet drasties op 'n ander manier reageer, binne in hierdie wêreld. Plummer skryf, hy sê, to return evil for good is devilish. To return good for good is human. But to return good for evil is divine. Dis goddelik. Dis anderste. Dis nie normaal in hierdie wêreld nie. En Jesus wil hê dat ons fokus baie meer moet wees om te reageer sodat die genade en die koninkryk van God sigbaar kan word in hierdie wêreld. Nie omdat hulle dit verdien nie, maar omdat dit die genade van God is. C.S. Lewis skryf, to be a Christian is to forgive the inexcusable because God has forgiven the inexcusable in you. Efesiërs 2 sê so duidelik, dat in ons sonde was ons dood. Ons het soveel goeders teen God se wil gedoen. Ons het hom so offend, jy kan dit nie eens glo nie. Maar dan sê vers 4, maar God is ryk in barmhartigheid. Hy weerhou die straf en hy het jou innig lief. En dan uit vers 5 dan sê hy, uit genade is julle gered. Vers 8 sê hy, uit genade is julle gered. Genade is jy verkry iets wat jy nie verdien nie. Jy kry die goedheid van God, die vergifnis vir jou sondes, die nabyheid van God, 'n Vader, 'n nuwe identiteit, 'n nuwe mens word jy en niks van dit verdien jy nie. Niemand van ons verdien om gered te word. Ons verdien om gestraf te word. Maar God in sy liefde en in sy genade doen iets bonatuurlik en maak ons lewend saam met Christus en gee ons 'n plek in hierdie koninkryk wat ons nou verteenwoordig. En hy sê, ek wil hê, dat as jy in hierdie koninkryk is, jy is ambassadeur van hierdie koninkryk, jy is deel van hierdie koninkryk, jy is 'n kind in hierdie koninkryk, en hoe jy leef en hoe jy reageer, moet meer gefokus wees op die beginsels van hierdie koninkryk, as oor jou eie reputasie en jou eie besittings. Dis nogal moeilik. Dis drasties anders. Dis een ding om die evangelie met mense te deel, maar om die evangelie tentoon te stel, veral wanneer jy te nakom, wanneer jy vervolg word, wanneer jy vervloek word, sit heeltemal iets anders op die tafel vir mense. Ek onthou van hierdie pastoor wat vertel het toe hy student was. Hy was aan die brand vir die Here, hy het deeltyds iewers te gewerk en ken nie eintlik baie mense nie, en hy sit, dis middagete en sy kosblik daar, en hy sit in sy Bybel lees, en dan kom 'n moslim man na hom toe. En hy sê, glo jy wat jy daar lees? Hy sê, ja, ek glo dit. En hy sê, blaai bietjie daar na Matteus 5 toe. En hy sê, vir hom lees daai vers, en hy sê, as iemand jou op die regterwang slaan, draai ek jou ander wang. Hy sê, glo jy dit? En hy sê, ja. En die volgende oomblik slaan hierdie moslim man om deur die gesig, op die regterwang. En net soos jy en ek, is eerste instink soos, en dit kookie binne. En hy staan op, en hy draai sy ander wang, na hierdie moslim man. En die moslim dan sy reaksie is soos, jy is die eerste Christen wat dit doen. Nou as ek dit hoor, is daar 'n paar goed in my kop gebeur, soos, hoeveel Christene het hierdie ou al geslaan? Wat, verstaan, ons sal, hierdie ou gaan 'n probleem kry ergens. So dis al die eerste ding. En die tweede ding is, was daar nog net een, wat iets tentoongestel het, meer as wat iemand verdien. En dit wat Jesus vra. En wat 'n impak kan dit hê, wanneer jy in jou koshuis, by jou werk, in jou familie, meer gefokus is op die genade van God as dit wat jou toekom. En dan sluit Jesus hierdie gedeelte af. En hy sê, wees julle dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. En hy begin half hierdie gedeelte, hy sê, luister, is julle geregtigheid nie meer as die van die Fariseërs nie?
en julle getrouheid aan die wet nie soos hulle nie, dan gaan julle in die koninkryk kom nie. En dan sluit dit af soos, okay, wees volmaak, wees geregtig soos julle Vader, wees heilig soos julle Vader. En ek dink, ja, soos, okay, daar is geen kans nie. Ek bedoel, hier het hy dit gesê, en dan vat hy dit heeltemal na 'n ander vlak toe, en dan sê hy, okay, wees hy het nie net gepraat oor, stel liefde tentoon nie, hy sê ook, wees heilig en geregtig soos die Vader. So, daar is geen kans nie. Wat doen ons in hierdie geval? En ek dink as ons by daai punt kom en ons sê soos, ons skiet heeltemal tekort aan die standaard wat God stel. Daar's geen manier dat ons in ons eie krag dit kan doen nie. Daar's geen manier dat ons kan voldoen aan dit wat Jesus vra nie. Dan sê Jesus, dis presies dit. Dis presies dit, en dan wil ek jou herinner aan die heel eerste ding wat ek gesê het, toe ek hierdie bergrede begin het. Ek wil jou herinner aan vers 3, dat wanneer jy by daai punt kom, dat jy besef, dat jy skiet tekort, en as niks wat jy as mens kan bydra tot jou redding nie, wil ek jou herinner aan dat in daai oomblik, wanneer jy dit besef, is jy eintlik geseënd. En hier's wat hy sê in vers 3, dis hoe hy dit begin het, voordat hy al hierdie dinge gesê het. Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Geseënd is die wat besef dat hulle is sondaars, wat besef dat hulle het 'n redder nodig, wat besef dat hulle moet nie net harder probeer en meer kerk toe kom en meer Bybel probeer lees nie. Nee, hulle is sondaars wat nie voldoen aan die standaard nie en wat 'n behoefte het aan 'n verlosser. Geseënd is hulle wanneer jy by daai plek kom en jy besef jy is afhanklik van God om te doen wat jy nie vir jouself kan doen nie, want aan hulle wat hierdie besef en hulle lewe en die beheer van hulle lewe oorgee aan 'n verlosser, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Want hulle kan deel raak van hierdie koninkryk. Want dit is nie gebou op wat hulle doen en hoe perfek hulle lewe nie. Dit is gebou dat hulle geloof in Jesus het en wat hy reeds gedoen het. Dit is sodat hulle kan lief hê vanuit hierdie koninkryk, omdat hy hulle eerste lief gehad het. En Johannes 4 sê, ons het lief omdat God ons eerste lief gehad het. Ons kan ons vyande lief hê omdat hy ons lief gehad het toe ons nog sy vyande was. Voordat ons enige tree in sy rigting gegee het om kind te word, om ons lewe oor te gee aan ons, het hy ons reeds lief gehad. Romeine 5 skryf Paulus, maar God bewys sy liefde. Hy praat nie net oor dit nie, is net iets wat hy voel nie, hy bewys dit. Vir ons juis hierin dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was, toe ons nog sy vyande was, toe ons nog 'n heilige God sy standaard oortree het. En hy doen, en hy neem al die tree in ons rigting om te doen wat nodig is. En wanneer ons hierdie genade aanvaar, word ons deel van sy koninkryk. En gebruik hy ons om in hierdie wêreld dit tentoon te stel. So kom ons maak dit prakties. Wie vervolg jou? Wie is die mense wat jou naam deur die modder sleep? Wie is die mense wat jou verneder? Wie is die mense wat goed oor jou sê en goed van jou sê? Wie is die mense wat dit doen? Miskien moet jy hulle name neerskryf. En dan as jy doen wat Jesus sê, is soos jy begin aan bid vir hulle op die naam. En jy bid vir hulle redding, en jy bid vir hulle verlossing, en jy bid vir hulle verontmoeting met God, en jy bid vir hulle verandering, en jy bid die seën van God oor hulle lewe, en jy bid die goedheid van God oor hulle lewe. Wie is jou vyande? Wie is daai persoon wat jou in die rug gesteek het? Wie is daai persoon dat jy nie weet as jy hulle gaan sien, hoe jy gaan optree nie, en hoe jy hulle gaan hanteer nie? Wie is jou vyand? Skryf hulle naam neer, en Jesus sê, jy moet hulle lief hê, en gaan lees deur 1 Korintiërs 13, en wat is uitdrukkings van die liefde, en begin dit doen. Nie omdat jy so voel nie, maar omdat hy sê doen het. En omdat jy aan hom behoort. En omdat jy soos jou Vader wil wees. En 'n lewe wil leef wat waardig is van die evangelie. Nie omdat 'n nuwe wet is wat Jesus gegee het nie, maar omdat hy sê hierdie is die effek van die evangelie in jou lewe. Miskien sit jy hier, en as jy eerlik moet wees, is daar in jou soos, ek kan net nie dit doen nie. Ek kan net nie dit doen nie. Ek kry myself net nie om dit te doen nie. Ek kry myself net nie om lief te hê nie. Ek kry myself net nie om te vergewe nie. Ek kry myself net nie om vir hulle te bid nie. Miskien is die rede hoekom jy dit nie kan gee nie, omdat jy dit nog nooit ontvang het nie.
Miskien is die rede hoekom jy dit nie kan gee nie, omdat jy nog nooit by die plek gekom het en erken het dat jy 'n verlosser nodig nie en aan die einde van jouself gekom het nie en omdat jy nog nooit besef het hoe afhanklik jy van God is nie en daarom is jy nog nooit deel van die koninkryk nie. En miskien vanaand besef jy jou afhanklikheid van God en dat jy skiet tekort en miskien is dit vanaand die aand wat jy moet erken dat jy is 'n sondaar wat 'n verlosser nodig het. Miskien is dit vanaand wat jy jou sonde moet bely voor God. Besef ek was verkeerd. En ek kan nie alles in my eie krag doen en ek kan nie alles in my eie vermoë doen nie. En Jesus sê wanneer jy by daai plek kom en wanneer jy dit doen, glo in jou hart. Glo dat wat hy aan die kruis gedoen het, was ook goed vir jou. Was ook goed genoeg vir jou. Het ook betaal vir jou sonde. Het ook die skuld wat jy gemaak het, betaal. En om te glo dat hy het opgestaan uit die dood en dat dit 'n teken is dat dit was voldoende ook vir jou sonde. En dan sê hy, bly met jou mond dat hy is Here van jou lewe. Dat hy is die baas van jou lewe. Die CEO, die bestuurder. Wat hy sê, doen jy. Wat hy sê moenie doen nie, doen jy nie. Want hy is in beheer. Jou lewe behoort nie meer aan jou nie. Jy gee jou lewe oor aan hom. Want hy het eers sy lewe vir jou gegee. En die Bybel sê, wanneer jy met jou mond bely dat Jesus is Here en in jou hart glo dat God het hom opgewek uit die dood het, hier is die belofte, sal jy gered word. En as jy is, wil ek vanaand vir jou die geleentheid gee. Ek wil jy moet reageer, ons gaan nou reageer. Hier is 'n klomp goed wat ons gehoor het, daar is 'n klomp goed wat dalk in jou hart is. En party van julle het nodig om 'n naam neer te skryf en te begin bid. En party van julle het aan die einde van jouself gekom en jy het nodig om jou lewe oor te gee. En ek gaan vir ons bid. En dan gaan ek vir jou die geleentheid gee om saam met my te bid. En dit vir Jesus te sê. Daarna gaan ons saam nagmaal gebruik. 'n Teken wat Jesus vir sy volgelinge gegee het om te onthou dit wat hy gedoen het aan 'n kruis. Dat hy het sy lewe gee, dat sy bloed het gevloei om te betaal vir jou en my sonde. Nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat hy ons liefhet en sy genade. En wanneer ons dit aanvaar, word ons deel van sy koninkryk om dit ook te wys in hierdie wêreld. So kom ek bid vir ons. Vader, U ken ons storie. U ken elkeen se storie. U ken die details van elkeen se lewe. U weet wie ons vyande is, U weet wie ons vervolg. U weet die emosies wat ons kweek en het teenoor dit en teenoor die mense. En ek wil kom vra, wil U nie vir ons help om te doen dit wat U vir ons vra nie? Wil nie vir ons die guts gee om meer gefokus te wees? Hoe ons die genade van God bekend kan maak binne in hierdie situasie. Eerder as om te reageer in wat hulle verdien. Dankie vir U Heilige Gees wat ons in staat stel om bo-natuurlike dinge te doen. Ek kom bid vir die mense wat hier sit en besef hoe afhanklik hulle van U is. Wat aan die einde van hulself gekom het. En wat nodig het om te sê, ek gee my lewe oor. Terwyl almal se oë so toe is, wil ek jy met saam met my hierdie bid, as dit jy is. Om te sê, Here Jesus, ek besef ek is 'n sondaar. Ek besef ek het 'n verlosser nodig. Ek kom bely my sonde teenoor U en ek vra, vergewe my. Was my skoon van alle ongeregtigheid. Ek glo dat wat U gedoen het aan die kruis was ook genoeg om te betaal vir my sonde. En ek glo U het opgestaan uit die dood, ook as 'n teken dat dit voldoende was. En ek kom bely U as Here van my lewe. Ek gee beheer oor van my lewe aan U. Kom maak my nuut. Kom maak my U kind. Kom maak my deel van U koninkryk. En verander my deur die Gees om te leef soos U wil hê ek moet leef. In Jesus naam.